Hallo, ek is Maret Botha, fotoredakteur van Finesse Tydskrif. Ek is baie opgewonde oor hierdie bootcamp saam met my medewerkers. My doel is om so 10 kg te verloor. Al verloor ek nie soveel nie, sal ek baie bly wees net om die challenge te voltooi. Ja, ek dink my struikelpunte sal wees seker my sweeties en my rooi wyntjie die aand. Hallo, my naam is Ilana Schools en ek is die webjoernalis vir Finesse Webblad. Ek het besluit om hierdie bootcamp te doen want ek wil nie net dit vir myself doen nie, maar ook vir julle. Ek weet baie keer dan sê ons nee, probeer hierdie dieet of doen dit, maar ons doen niks om vir julle te wys dat dit werk nie. So dis hoekom het ek en my kollegas nou besluit om dit saam te doen en vir julle te wys dat dit werk. My grootste uitdaging vir hierdie 3 maande wat voor lê, gaan seker maar wees om van die soetgoed af weg te bly, maar ek gaan baie hard probeer. My doelgewig vir die volgende 3 maande is om 15 kg te verloor. So, ondersteun ons asseblief en geniet dit. Hallo, ek is Matt Booth. Ek is 'n webjoernalis by voelgoed.co.za en ek doen saam met jou as leser hierdie gewig bootcamp want ek moet drasties iets doen. Want die afgelope 5 jaar was een groot yo-yo diet, dan tel ek gewig op, dan verloor ek dit, dan tel ek dit net weer op en dan verloor ek dit weer. En toe ek geswat het, het ek omtrent so 10 kg per jaar opgetel. En verlede jaar het ek 'n groot gedeelte daarvan verloor voor my troue. En vandat ek getroud is, het ek nou alweer baie daarvan opgetel, moet ek bieg. En ek wil net for once and for all al hierdie ekstra gewig verloor en dit afhou. So daarom is ek saam met julle, ons gaan die paadjie saam loop en hopelik vir die res van ons lewens almal saam gelukkig en maar lewe.